Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here leer ons. Die woord van die Here is volmaak. Dit gee lewe. Psalm 19 vers 8. Psalm 19 vertel vir ons hoe groot en almagtig die Here is. Die hele skepping van God verkondig sy grootheid. Die son en die maan, die sterre, alles vertel hoe groot God is. Al kan ons dit nie hoor nie, vertel die een dag dit vir die volgende dag. God is groot en baie goed. Ons hoef maar net rondom ons te kyk, na al die groot en die klein dingetjies wat die Here gemaak het. Ons hoef maar net te dink aan al die wonderlike dinge wat die Here elke dag laat gebeur. Dan weet ons, God is groot en baie goed. Om dit raak te sien is wysheid. Maar in die Here se woord leer ons dit die heel beste, nog beter as in die natuur of in die dinge wat elke dag gebeur. Daar leer ons van God self. Vers 8 sê dat die Here se woord volmaak is, want daar ontmoet ons God self, leer hy self vir ons. Die lesse wat die Here ons leer, is betroubaar en waar. As ons elke dag vir God ons leermeester maak, sal ons gelukkig wees en kennis van sy woord opdoen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n leermeester soos U. Leer my om die regte pad te loop. Amen.